OK, soos ek gesê het, die inligting, die gedagtes wat jy heeltyd op fokus, wat jy heeltyd praat, dit word vas in jou onderbewussyn, dit word jou belief system en weet jy wat? Dit word jou program waar volgens jou onderbewussyn net die realiteit in jou lewe gaan create en gaan skep. En onthou net gou, die gevoel wat jy by daai gedagte het, dit bepaal alles. En dit moet jy onthou in die lewe, alles gaan oor die feeling wat jy akkommodeer. As jy opstaan in die oggend, word jy wakker met 'n gevoel, of jy voel positief, of jy voel dankbaar, of jy is teneergedruk, of jy is kwaad of vies, wat ook al. Dis uiters belangrik dat jy op jou gevoel sal let. En onthou net, om dit al hierdie goed rondom 'n onderbewussyn te sê, is daar 'n baie goeie nuus. Ons kan ons onderbewussyn herprogrammeer. Ons kan nuwe programme vasmaak wat ons hele denkpatroon verander, wat ons realiteit kan verander. En ons gaan van môre af bietjie meer daarna begin te kyk.